Welkom by Op die Man Af met myself Daniel de Kok. Ek wil vanmôre graag met die gesels oor leierskap. Ek dink die grootste enkele krisis in hierdie wêreld is 'n gebrek aan leierskap. Ja, daar's wel baie leiers, daar's baie staatspresidente, daar's baie konings en koninginge en daar's baie parlemente oor die hele wêreld. Daar's leiers in besigheidswêreld, daar's leiers in skoolgebiede, op universiteite. Ons praat baie van leiers, maar ek dink die krisis is dat leiers nie altyd regtig al die regte karaktertrekke het van wat 'n leier is nie. Nie dat ek alles weet nie, maar ek het nou al soveel boeke gelees en ek dink dat 'n mens leierskap ook direk kan koppel aan gedissiplineerdheid. Dis hoekom die wêreld lyk soos wat hy lyk vandag. Daar is 'n geweldige gebrek aan oordentlike leierskap en aan dissipline. Want dit loop hand aan hand met integriteit, met oordeelsvermoë, met eerlikheid, met opregtheid, wat weer volg op dat mense jou vertrou of nie vertrou nie. Ook in ons eie lewe moet ons leierskap ervaar en dit uitstraal na ander mense toe. Ook in jou familie, waar jy pa is, waar jy ma is, waar jy 'n kind is, of jy op universiteit is en of jy op skool is, oral behoort ons elkeen 'n leier te wees, in wat ook al ons die gebied vir onsself afbaken. Maar wanneer jy 'n leier is, dan moet daar sekere karaktertrekke wees. Jy weet, wanneer mense koek bak, dan vat jy 'n resepteboek en jy begin kyk en jy lees die resep. En dan moet jy weet, jy moet daarmee oond hê, of het nou 'n gasoond is of het 'n elektriese oond is. En dan moet jy weet of jy al die bestanddele het. Jy moet koekmeel hê, jy moet eiers hê, jy moet bakpoeier hê, jy moet botter hê, jy moet of olie hê. Jy moet koeksoda hê. Jy moet suiker hê. Jy moet weet hoe dat 'n mens dan die hele besigheid aan mekaar slaan. Gewoonlik meng 'n mens mos maar die botter en die suiker eerste, of dan die olie en die suiker as jy 'n oordentlike sjokoladekoek wil bak. En daarna kom die droë bestanddele by, bietjie vir bietjie, en jy meng dit in, jy vou dit in, en uiteindelik is die deegmengsel reg, of dan nou die koekmengsel, of wat jy ook al maak, of het nou 'n bobotie is, of het 'n hoendersteeuw is. So met die tyd moet jy alles by mekaar sit en uiteindelik word dit 'n mooi gebakte koek wat jy versier en wat mense heerlik aan smil. Sou jy bakpoeier uitlaat, gaan die eiers dalk nie oordentlik die koek tot bo laat rys nie. So dan is daar 'n flaw. Dan is die koek nie lekker nie, hy's kleikerig en hy's taai en hy's droog. In die lewe met leierskap werk dit presies dieselfde. Kyk hoe lyk die wêreld om ons. Dit is as gevolg van 'n gebrek aan leierskap. Want leierskap dwing autoriteit af op 'n sekere manier, wat goed is vir almal vir wie jy die leier is. Dit soek na die beste wense van wie jy van 'n leier is. Kyk maar hoe lyk dit in ons eie land. Van bo tot onder is dit 'n vrot besigheid. Vrot tot in sy diepste kern toe. Daar kan niks goed van kom nie. Indien leierskap nie verander nie, en van bo tot en met onder, gaan die land nooit in sy lewe regkom nie. Ek is nie negatief nie, dit is die goddelike waarheid. Jy kan nie verwag dat mense jou respekteer as jy 'n leier is en jy doen alles die teenoorgestelde wat jy van jou mense verwag nie. Dis absurd. Dit werk net nie so nie. Al wie bo begin en onder toe gaan in die lewe is 'n grafgrawer. En dit is wat besig is om in die wêreld te gebeur. Omdat mense agter geld en gulsigheid aangaan, raak hulle elke dag al hoe meer skelm en meer onbetroubaar en meer net vir hulle self. En daarom lyk die wêreld soos wat dit lyk, want daar's nie dissipline nie. Geen oordentlike leierskap nie. Nou wil ek vir môre vir u sê, ek het nou heelwat boeke gelees en baie, ek kan letterlik 5 weke praat oor leierskap.
In Engels of in Afrikaans of in Duits, net soos jy dit graag wil hê. Kom ons noem dit die bestanddele van leierskap. In die eerste plek sou ek sê, jy moet 'n duidelike visie hê, sodat jy weet wat 'n koers jy aandui. En jy moet by jou visie bly. Jy moet in die tweede plek 'n passie hê. As jy nie 'n passie het vir dit wat jy doen nie, gaan jy nie suksesvol dit doen nie. Of jy nou die VLV voorsitter is, of jy die presidente is, of jy die skoolhoof is, of jy 'n leierskapgroep gestig het en jy is die leier, die convener wat al hierdie mense bymekaar maak, of jy nou by die kerk die leier is, die een wat voorvat, die ACV voorsitter, waar ook al. Wanneer jy jou beskikbaar stel tot 'n leier en mense jou kies daartoe, onthou mense sê jou nie gekies het nie, as hulle iets in jou raak gesien het nie. Maar as jy ja sê, doen ja, en as jy nee sê, moenie 'n verduideliking gee nie. Want goeie leierskap is om ja te sê en staan by wat jy voor ja gesê het. En jy moet met soveel autoriteit, maar ook met respek en gesag werk, dat mense jou respekteer, dat hulle nie dink jy's 'n diktator nie. Want dis die geheim van leierskap, om mense saam met jou te vat op 'n pad, sodat hulle vertroue in jou het, sodat wat jy sê, hulle in jou glo wat jy sê, maar dat jy dit logies en beplan deur wat hulle sal oordra, daar moet 'n duidelike plan wees vir jou visie. Waarheen jy op pad is, van waar jy kom, maar wat jou doel is, waarna toe jy gedoelgerig na toe werk. So jy moet 'n passie hê. As jy nie passie het nie, het jy nie entoesiasme nie. En sonder passie en entoesiasme is 'n baba doodgebore. Jy moet mense kan inspireer. Hoekom? Want hulle het vertroue in jou. Jy kan nie mense inspireer as mense nie in jou vertroue het nie. En dit is op die oomblik wat in die wêreld gebeur. Mense het nie meer vertroue in hulle leiers nie. Kyk hoe lyk dit in ons land. Dis angswekkend om die minste te sê. Die mense kom letterlik weg met moord. Want ons almal laat dit toe. Ons maak nie ons monde oop nie. Ons staan nie op saam en sê, maar dit kan nie verder nie. En dit maak ons deel van die swak situasie. Ons almal het 'n verantwoordelikheid. 'N leier moet ook 'n tipe van 'n nuuskierigheid hê om iets nuuts te ontdek. Maar saam met sy mense om planne op die tafel te lê. Maar hy moet ook moed hê. Jy moet die moed van jou oortuiging, jy moet glo in dit waarvoor jy staan. As dit net gaan om jouself te verryk en oor jou eie ego en jou eie status, dan is jy die mees patetiese leier op hierdie aarde. Mens moet vaardighede hê. Vaardighede is 'n vereiste. Jy moet 'n vaardighede hê in die sin van, jy moet versiende wees. Jy moet nie ten jou ooglede vaskyk nie. Jy moet kan in die toekoms insien. En dit kan jy alleen doen deur saam met ander mense te praat en opinies te vorm, dit neer te skryf en puntsgewys daarna toe te werk. Jy moet verandering kan bestuur, as daar iets eweskielik gebeur, 'n krisis ontduik, moet jy dit kan bestuur, jy moet weet hoe om dit reg te kry, jy moet kan organiseer. Jy moet ander stimuleer met jou opgewondenheid. Jy moet absolute integriteit hê. Daar is verskillende goeie eienskappe. 'N waardige georiënteerde leier is iemand met integriteit, betroubaarheid, luistervaardighede, respek vir die mense wat saam met hom die span moet lei. Absoluut belangrik. Integriteit, jou oggend en jou aandpraatjies moet ooreenkom. In ons huise. Dis hoekom baie kinders nie vir hulle ouers respek het nie, want pa sê so en ma sê so en pa doen dit, net die teenoorgestelde wat hy wil hê die kinders moet doen. En weet jy, daar is nie ongedissiplineerde kinders nie. Dis ongedissiplineerde ouers. Ons sê 'n appel val nie ver van die boom nie. As ons na iemand, 'n kind van 'n pa of van 'n dogter of 'n ma of hoe ook al verwys, dan sê ons, jong, 'n appel val nie ver van die boom nie. Aartjie na sy vaartjie. Nee, dit kan of goed wees, of dit kan sleg wees. Jy is die een wat leierskap in die hande moet vat, as 'n ma, as 'n pa, as 'n onderwyser, as 'n skoolhoof, as die president van die Suid-Afrikaanse Onderwysunie, wat dit ook al is, of jy net in 'n gewone besigheid die leier is, die een wat voorvat, die finansiële bestuurder, die algemene bestuurder, die voorsitter van 'n groep, by die kerkraad, die dominees wat die voorsitter is,
Wie ook al, waar ook al jy die leiding vat, moet jy met integriteit lewe. Jou oggend en aand praatjies moet ooreenkom. Dan moet daar 'n stuk betroubaarheid wees, want dit is wat integriteit se nagevolge is, is dat mense jou vertrou. Jy moet luistervaardighede hê. Jy moet kan hoor wat mense vir jou sê. Nie net maak soos jy wil nie, maar jy moet kan hoor. Daarom moet daar in enige goeie leiersposisie ook sekere reëls ingebou word, dat as jy uit die reëls uitgaan, jy onmiddellik geskors word. Nie soos wat dit in ons land gaan nie. Hier gaan dit lekker. Hier kan jy maak wat jy wil, jy kan letterlik met moord wegkom soos ek vir jou sê. Maar as jou flikkerlig nie werk nie, dan stop hulle voor jou hek met 'n R200 boete wat hulle jou met dagvaar. Absurd, maar jy kan maar R500 miljard steel en laat verdwyn en geen haan kraai weer daarna nie. Dit gaan maar net aan. Luister vare, respek vir jou volgelinge. En daar is die krisis, geen respek. En daarom wil mense nie meer luister nie, daarom maak hulle ook soos wat hulle wil. Moord, dood, verkrachting, inbrake, enig iets wat verkeerd gaan, want daar is nie dissipline nie, mense die kom nie tot orde nie. Die regstelsel is byna 5 tot 15 jaar agter, met al die crime en goeders wat in die lewe aangaf, as gevolg van 'n gebrek aan goeie integriteitsleiers. Daar is 'n paar eienskappe, vir mense wat werklik leiers moet wees, soos ek gesê. Jy moet gedurig besig wees om nog te leer. Jy moet angstig wees om nog kennis in te win, sodat jy 'n beter leier kan wees. Jy moet diens-georienteerd wees, want jy word betaal gewoonlik daarvoor. Ja, in die kerk word jy nou nie dikwels betaal nie, maar jy werk vir die Here. Diens-georienteerd. Jy moet gefokus wees. Jy moet 'n positiewe energie uitstraal. Jy moet glo in jouself, jy moet glo in jou Vader in die hemel, maar jy moet ook glo in die mense wat saam met jou in die span trek. Jy moet leef met balans, equilibrium. Jy moet 'n balans hê. Alles gaan nie net oor die werk en die leierskapsposisie nie. Jy moet ook 'n gewone lewe hê, anders gaan jy so gestres raak dat jy naderhand heeltemal dit nie kan hanteer nie. Leef met balans. Sien die lewe as 'n avontuur. Leef die lewe, veral saam met mense, dat jy kan agterkom waar oor die lewe eintlik gaan. Laat jy nie daar soos 'n hoenderhaan op jou eie mos opstaan en kraai nie. Kyk maar, daai mishoop word al hoe hoër. En jy kraai alleen en niemand luister uiteindelik vir jou nie. Skep energie en sinergie. Sinergie, trek mense met jou saam. Met jou geaardheid, met jou opgewondenheid, met jou entoesiasme, met jou passie, met jou energie, want energie sit alles in beweging. As jy ou koue mense is en jy het per ongeluk 'n leier geword, omdat mense gedink het jy so oulik, gaan jy verskriklike moeilikheid ervaar, want jy gaan niemand saam met jou trek nie, want 'n koue mens vries alles vas. Dit stagneer, dit vervries, en dan is daar geen positiewe uitwerking nie. Mens moet ook fisiek gesond wees, emosioneel verstandig en geestelik moet jy vermoëns hê wat vernuwing kan genereer. En dit is uiters belangrik, dat 'n mens vernuwing kan genereer. Ek gaan vanmôre se ding afsluit, want ek wil dit nie te lank maak nie, ek sal weer môreoggend verder gaan. 'N mens moet ook verdere eienskappe van leierskap, sê 'n baie bekende man in ons land, jy moet ook 'n stuk van broosheid hê. Ander woorde, jy moet ook 'n hart hê. Jy moet weet wat in ander mense se lewens aangaan. Dat jy nie net altyd reg is nie, maar dat jy ook 'n hart sal hê om na mense te luister. Jy moet onderskeidingsvermoë hê. Te veel leiers het geen onderskeidingsvermoë nie. Goed en kwaad is vir hulle alles dieselfde. Of hulle nou steel of nie steel nie, of hulle vloek of nie vloek nie. Of hulle verkeerde dinge doen, daar's geen gevolge nie. Dis die ding, daar's geen dissipline nie. Jy moet onderskeidingsvermoë hê van wat reg is en wat goed is en wat nie reg is en wat nie goed is nie. Jy moet die mense gees kan verstaan, sy worstelinge. Openbaar moed in verhoudings. Jy moet die moed hê om nuwe dinge aan te pak. Jy moet die moed hê om ja te sê, jy moet die moed hê om jou voet dwars neer te sit en nee te sê. Mense moet so in jou glo as jy 'n leier is, dat hulle jou nie gaan cross-question en sê, maar hoekom sê jy nee nie? Jy moet ook 'n sin vir humor hê. As jy nie 'n sin vir humor het nie, en partykeer kliphard vir jouself kan lag nie, gaan jy 'n baie boring leier wees.
Jy moet ook intellektuele energie en nuuskierigheid hê. Jy moet lees, jy moet weet, ek het dit net nou al gesê, jy moet nuuskierig wees oor wat is daar wat ons dit nog beter kan maak. Nie net vir jouself nie, maar vir almal, want jy is 'n leier. 'N leier beteken, jy loop voor in die span van mense vir wie jy lei. So dit gaan eintlik in die eerste plek vir die mense wat jou gekies het, as jy gekies word, om voor te vat, dan gaan dit eers oor hulle en laaste oor jou. Jy moet 'n openheid hê. Jy moet 'n goeie visie hê. Jy moet ver kan kyk, jy moet rond kan kyk. Jy moet al dinge sien wat aankom wat mense onder jou nog nie eens van weet nie. Anders jy moet wakker wees as jy slaap. Jy moet 'n wakker man wees. Jy moet 'n wakker vrou wees. Jy moet weet wat die omstandighede is waarbinne jy lei. Wat die positief is, wat die negatief is, wat nou werk, wat later gaan werk, wat nou nie werk nie en wat later ook nie gaan werk nie. En die grootste van alles, jy as leier moet teenwoordig wees. Met ander woorde, daag op vir jou vergaderings. Daag op vir jouself. As jy nie in jou mindset as 'n leier teenwoordig is in dit waarvoor jy as leier gekies is nie, gaan dit 'n absolute flater wees. Kyk maar hoe lyk die lewe rondom ons, omdat leiers nie werklike leiers is nie, en ek wens ek kan kursusse aanbied, kursusse, ek dink ek gaan dit begin te doen, kursusse aanbied, dat 'n mens met mekaar kan praat oor werklike leierskap, wat dit is, en wat die positiewe gevolge daarvan is, as dit reg gedoen word. Tot môre, praat weer met u.